Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5, kanaal 144 op Kyknet. En ons het nou een verrassing, want ons het vir Elsa gestuur, vir Nampo toe, om vir haar een jong boer op te tel. Daarby een stalletjie. Hulle verkoop trekkers en ook onderkleren, jong deertrekkerkies. Ja. Maar hopelijk kom ze met een man terug. Ons het selfs een vriendin saamgestuur, om te kyk of hulle twee boere kan kry, of jy kan inskryf vir boer, soek een vrou. Boer Willie is op die lijn. Boer Willie, hoe gaan het? Goed, dankie met jou. Aan die gang. Hoor jy so laatkomer inskrywer, maar tenminste is jy voet in die deur. Kom ons begin eerst daar. So jy het nie nou een meisie nie? Nee, nee, glad nie. En met wat boer jy? Ons boer is al, ons het een saaivertakking en een beestvertakking en dan so'n bietjie wild. Ek is my meeste betrokken met die saaivertakking. Die enigste vertakking wat ek het is my bierse tak van Evers wat in my tuin hang. Maar, so, nou, waar boer julle? Ons is hier tussen Viljoenskroon en Orkney. Ok, tussen Viljoenskroon en Orkney, maar jy sê vir my, jy sit op die stoep en kyk vir die Vaalrivier. Ja, ons is, ek steen die Vaalrivier. Ek wil net sê, ek wil net so sê vir die dames al buiten, want as jy net sê Orkney, gaan jy nie een brief kry nie. Ons jammer mense in Orkney, die dorp met die meeste lapas wat ek in my lewe gesien het. Maar, so, ok, nou wil ek vir jou sê, wat is belangrik vir jou? Wat een vrou vir jou moet op die plaas kom doen, behalwe beskuitbak? Ach nee, sy moet maar net liefdevol omgee, sagte hart hê, groot passie van die natuur en natuurlike kind van die Here. Ja, net een goeie maat om net te gesels in die aand as jy by die huis kom en met wie jy jou lewe kan deel en aktiwiteite kan saam aanpak en groot passie vir die lewe hê. Sjo, sal jy omgee as hy langer as jy is? Nee, ek het nie probleem met dit nie. Hoe lang is jy? Ek is 184. 184, dis een lekker lente. Kyk, ons kykers kan jou nou sien op die televisie, maar ons luisteraars kan jou nie sien nie. Is jy een mooi boer? Ek weet nie. Hulle moet maar self besluit. Skeer jy gereeld? Ek skeer so nou en dan, ja. Hoor jy so, Willie, en net dat die dames voorbereid is, hulle moet nou vir jou briewe skryf, ons geval hulle motiveer. Hoeveel kinders wil jy hê? Wat sien jy? Ek sien myself een dag met so 2 of 3 kinders. Dis alright, nee, so right. As jy gesê het 6, was dit nacht vir jou. Dat jy weer nog een paar briefies verloor. En kan sy een stadsjapie weet? Sal jy een stadsmeisie een plaasmeisie kan maak? As sy kan bereid wees om aan te pas, ja, dit is nie een probleem nie. Sy moet maar net kan aanpas met die plaaslewe. As jy self stad toe kom, is jy een van die boere wat totaal dit verloor as jy die highways begin slaan? Of het jy beheer in die stad ook? Ek het beheer in die stad, maar ek raak so'n bietjie verbouweerd van al die karre. Ek is so gewoond in al die paaie en karre en goed nie. So, dit is maar bietjie senuweeagtig, maar ek dink ek hanteer het redelijk goed. Ek het vir jou oplossing, want jy het gesê, jy het 'n saai vertakking, as jy weer inkom stad toe, kom met die stroper. Glo my, die highway is joune. Wil jy, dis die al raad wat ek vir jou het. Hoor jy, ons gaan hulle motiveer, baie dankie. Jy klink vir my na raakvatboer en sterkte vir die rest van boerseke vrou. Baie dankie en dankie vir die bel. Dis doodreg in die Vaalrivier, ons is jaloers. Baie, Willie. Dis reg, baie dankie, bye. Jo, nee, hy klink vir my. Hy klink na achter mekaar kerel. Hy is achter mekaar kerel, daai, hoor. Denk jy, hy is vir my hem gehou het? Hy sê nie, jy kan sien nie, op die plaas nie. Hy is weggerang, haat, as in die blauw, ach, die blauw bos, die groen bos. Ek denk, ek is een bokkie. Ja, ek denk, jy is nog een vertakking op die plaas, vir hy groen hem. Ons het een Hendrie vertakking, ook bees en saai. Maar, baie belangrik, dis nou boer, Willie, hy het nou laat hier ingekom, maar jy moet nou nie net vir hom briewe stuur nie, jy moet nou die ander boere se profiele gaan kyk, dis by kyknet.tv, en die inskrywing sluit die 26ste Mei, en so die manne en vrouwe moet roer, want as vrouwe boere ook, so die manne kan ook inskryf, as een vrouwelike boere. Dan vind ek weer die webtuiste, kyknet.tv. Ja, laat mens het seker maak, gaan kyk, en maak sê jy skryf in, hoekom nie, ek weet jy nou is een baie groot aanhanger van boer soek een vrou, hy kyk gereeld. Ja, verseker, en dan moet jy ook, as jy nou inskryf vir die vrouwe boer, nee, skryf in verliefde, nie net om al grond te kry nie. Ai, jornaai. Nee, mens moet, mens, dat is aan het dodgy om sal buiten. Ok, so dit was dit gewees.